Hou vast hem, hou vast. Halleluja. Ik. Halleluja. Kom ons er die handen bij elkaar voor ons wat lekker gejegen. Amen. Amen. Nou. Nou, hier is iemand wat ik graag wil voorroep. Minister. Relano. Kom ons stel die man van hier lieflik op. Halleluja. Halleluja. Kom ons wijs voor de Heere kinders van hier. As ons in die huis vanavond. As Jubilee in die huis. As die kinders van die Heere in die huis. Kan ons die Heere so prijs gee? Kan iemand daar op sy voete staan? En ons eer die Heere in die huis. Kom aan, kom aan, kom aan Jubilee. As het nie vir die Heere was nie. As het nie vir God was nie. Kom aan, kom aan. As het nie vir die Heere was nie. Ek dink dis ene wat ons ken, so ons mag het saam sing. Hy sê, ons sien nie, sien ons, sien die, sien kom aan, kom aan, brood. Brood des hemels.
as wat nie vir die Here was nie. Groot, groot is hemels. Here, Here voed my. Here voed my. Oh, oh. Groot is hemels. Groot is hemels. Groot is hemels. Voed my tot. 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 Dan niks ontbreek. Van hy leed die fondatie en hy maak die tere oor. Sy naam is Jesus, daar is niemand soos hy. Kom ons aan. Van hy leed die fondatie en hy maak die tere oor. Sy naam is Jesus, daar is niemand. Heile die fondas, heile. O Heere, Heere, en hy maak die deur oop. Sy naam, sy naam, waar daar is niemand. Heile die fondas. En hy maak die deur oop. Sy naam, daar is niemand, daar is niemand, want daar is niemand, daar is niemand, daar is niemand, daar is niemand. Daar is iemand, hey. Oh, daar is iemand. Daar is iemand, hey. Hey, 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 hey. Daar is iemand. Daar is iemand. Daar is niemand, soos hy, soos hy, soos hy, hey. Daar is niemand, daar is niemand, soos hy. Halleluja! Lovely! Lovely! Kom ons het nog die handen bij mekaar. Ons gaan aan de klap vandaan. Halleluja. Halleluja. Ons gaan jubel, ons gaan jay. Kom, ons tel zo tot drie. One. Nee, is nog niet samen met mij niet. Kom, kom eens, kom eens. Kom eens staan op je voeten, laat ons wakker worden. Kom eens staan op je voeten. Dat tel ons bieke gauw. Dat die man van hier kan komen. Ian. Doe je. Drie! Kom eens roepen! Kom eens roepen drie keer! Kom eens roepen David! 1, 2, 3! David! 1, 2, 3! David! Woo! Kom eens aan die handen bij elkaar! Mannesta! David Yankees! Mannesta! David Yankees! Yeah. Halleluja! Abington is ons recht voor jubel! Kan ons jubel in Abington Jubilee? Waar is mijn jong mensen van Jubilee? Hey! Al gaan ik hier dan
van doodskadie. Sal ek hier nog nou vrees nie, want U is met my. U is my toevlug en my skuilplek. Is die rot van die eeuwe. As jy dat kent, sê loof. Sê loof. Sê yes, sê ek sal. Tot en. Ek sal. Hoor dit, voor alles in my lewe, die goeie en die slechte. Sien ek kant van my Jesus, is my bron van kracht. Sê loof, sê loof, yeah, ek sal jubel, totten, ek sal, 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 totten, sê loof, sê loof, sê loof, prijs, hy is die moeite van, sê loof, prijs, soepel op ek som naas, ek sal jubel, totten, ek sal jubel, totten, ek sal jubel, totten, ek sal jubel, ek sal jubel, totten, ek sal jubel, totten, ek sal jubel, together. Sit your hand up in my car. Hey! Hey! Die gaan nog. Ek sal totten. Ek sal totten. Ek sal totten. Ek sal young people at. As jy honk is, dan soek ek jou hiervoor. All my young people, run to the front. Ons gaat nou lekker jubel en dans met die Here.
It's a party for Jesus. Genoeg het ons gedans vir die duivel. Ons gaan op die dans vir die Here, man. One, two, three, let's go. Hey, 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 hey. Let's go to the intro. Wave your hand. You belong to me. Let's sing it to Nigeria. Hey, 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 hey. When I say Jesus, you just say Jesus. Jesus, say Jesus, Jesus, we love you, we need you, we love you, we need you, say Jesus, say Jesus, say Jesus, say Jesus, we love you, we need you. We need you. Go to the intro. Wave your hand. Van u af nie. Maar ek het vandaan gekom om my blessings los te tuig. Ek vertrou die Here vir te veel om net stil te sit in sy teenwoordigheid. Iemand moet my verstaan. Ek sê ek vertrou die Here te veel om stil te sit in sy teenwoordigheid. Ek gee nie om of ek net twee mense het nie. Maar ek soek mense wat reg is om hulle seëninge los te tuig. Ons tuig lankal nie meer omdat die koortjie lekker is nie. Maar ons tuig omdat ons weet wat ons wil hê van Jesus af. Het ek sulke mense vanaand in Jubilee Appington. Wat reg is om hulle oorwinning los te tuig. Kan ons het doen van die Here? Ek is reg, laat ek my baadjie uittrek. Klap jou handen. Stamp jou voeten. Klap jou handen van die Here, Here. We young along, we need up. You want to put the yarrow? That crazy yarrow. Why am I dumping it? Why am I dumping? Why am I dumping? Jy moet dan dien, jy moet dan dien. Dis die beste ding om die Here. Jy moet sê, jy moet dan dien, jy moet dan dien, jy moet dan dien, jy moet dan dien. Dis die beste ding. Ek mens saam met my. Sê, jy moet dan dien, jy moet dan dien, jy moet dan dien, jy moet dan dien.
alles gedaan. Wow, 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 wow. Jij moet hem dien. Jij moet hem dien. Jij moet hem dien. Jij moet hem dien. Dat is de beste dag. Klap nou handen van de verregende. Prison. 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 Ik groet allemaal in de naam van Jezus. Ik is niet van mijn zaak wie mijn naam is niet. Want ik is hier om mijn naam te promoten. Ik zeg ik is hier omdat ik weet mijn naam kan niet Jezus het situatie recht maken. Ik verstaan daar. Zo ik kan niet aan mijn naam komen. Maar ik weet van een naam wat redt. Ik weet van een naam wat kan genees. Ik zeg ik weet van een naam wat ziekes gezond maakt. Ik weet van een naam wat COVID-19 kan wegmaken. Ik ken een naam. Zijn naam is Jezus. Hij is de Zoon van God. Als je dat hoort, staan op je voeten en geen jara. Ik is lang al lust voor Abington. Ik is lang al lust voor Jubilee. Ik was 2 jaar terug hier zo. En ik heb gezegd, dat is die beste kerk. Ik zei, ik was 2 jaar terug hier. Toen zei ik, dat is die beste kerk. Ik moet verstaan. Ik moet mij vannacht verstaan. Waar daar groei is. Waar daar groei is, moet die Heere ook wees. So Jubilee, ek wil vir julle weer sê, of jy nou camera's anders wat my sien, die is die beste kerk. So ek weet nou nie van u af, maar my hart hielp hul. Jubel aan die Heere, my warring is wag. My mond, vandag. My hart, my hart. My warring, ja, dis wag. My mond is en waar my vijande, want ek in die verlosser, iemand sing saam, my hart, dit jubel ja, my warrange, dis wag jyre, my mond, en waar my vijande, maar ek vir jy, in die verlosser ja, prijs die Heere in hierdie plek. My warring, ja, dis wat. My mond is teen oor my vijande, want ek verheug my in die verlosser, ja. Nou klap jou hande, soos jy dit bedoel. Oei, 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 oei. Loop die Heere, loop hem. Dankie Heere.
Tina na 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 na. Tina na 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 na. Rabbi yare yare sekalo. Tina na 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 na. Tina na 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 na. Tina na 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 na. Nova Miranos. Ay man. Au cosio. Tina na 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 na. Ay. Tina na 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 na. Tina na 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 na. Tina na na na. Tina na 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 na. Is de atmosfeer in die plek waar de hekken gaan breken. Leef je in deze atmosfeer waar de hekken gaan breken. Waar de hekken gaan breken. Tina na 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 na. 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 Tina na na na. Tina na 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 na. Is de atmosfeer in die kerk? Ik zei, is de atmosfeer hier zo nou? En ik wil heel erg gebruik maken van die atmosfeer. Ons komt van verschillende huizen af. Ik zei, ons komt van verschillende huizen af. Maar wie weet, als jij niet in de woordigheid van die Heere is, moet dingen veranderen. Ik zei, dingen moet veranderen, man. Als jij niet in de woordigheid van die Heere is, moet jouw situatie veranderen. Mij hart jubel vandaan. Omdat ik weet mijn verlossen leven. Kan ons koordans. Dan zo biki voor die jarra jarra. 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 Hadi yarra yarra na na na. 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 Hadi yarra yarra. My heart you will say. My heart. My world. This world. My mind. Then where my fire. En die verlosser. Zing het als je dit bedoelt. Mijn hart zeg, mijn hart. Mijn waren ja. Dat is waar. Mijn moeders. Die noem. Van dek. En die ver. Wat kan het beter zingen man. Zeg, mijn hart, mijn hart. My heart.
vijanden, want ik verheug mij in die. Sê my hart die op ons sê, my hart. My warang is. Jarre, my mond is. Want ik. En die verlosser, ja. Kom, ons sing dit nog een maar. My hart die op ons, ja, my hart. Jarre, dankie. My ware. Dat is wak, jarre. My mond. Teenoor my vijande. Want ek. Is die atmosfeer in hierdie plek. Is die, sê my hart, my hart. My mother, you know my father, for that prayer, and the verlosser, give the Here a praise and here a plea, give the Here a praise and here a plea, Here ek praise you, Here ek loof you, daar is niemand soos u. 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 Oh, oh. Jarre, jarre. Jarre, jarre. Jarre, ek loof u. Jarre, ek prys u. Jarre, ek prys u. Jarre, ek prys u. My hart, jubel aan die Jarre. My warang is wak, wak aan. My mond is teenoor van dek. Wie maak die reen? Wie maak die dou? Wie maak die eerlijke son skyn? Luister na my, dan sê vir jou, sê dan. Wie maak die reen sê, wie maak, luister na my, dan sê ek vir jou, dit is Jesus. Jesus, does he? Does Jesus? Does Jesus? Does
weet nie met wie praat ek hier nie. Ek weet nie wie wil omgeet nie. Ek weet nie wie wil opgeef vanavond nie. 2020 was vir ons allemaal moeilik. Maar ek weet nie wie wil vanavond hier opgeef nie. As ek uit die Kaap uit moet gekom, dan wil ek vir jou sing. Ek wil vir jou sê, sê my, hoe kan ek vir omdraai? As die Here so goed is vir my, ek kan nie om. Sê my, ek kan nie omdraai nie. Ek wou nie omdraai nie. Ek wou nie omdraai nie. Al praat die mense van my sê, al praat die mense, al druk die lewe, ek mag nie omdraai nie. Al praat die mense van my sê, al druk die lewe my, ek mag nie omdraai nie. Jy het te ver gekom vanavond om te draai. Die duivel wil ons gebruik, man. Kom ons wees bietjie eerlik. Die duivel soek sy kans. Maar as jy in die teenwoordigheid van die Here is, dan het die Here nie 'n opsie om na jou te kyk nie. Want jy is in sy teenwoordigheid. Hy het ek mense wat die Here dien. Wat die Here vertrou, wat die Here wil doen. Sê my, hoe kan ek wil omdraai? Sê my, hoe kan ek wil omdraai? Sê my. Ek kan nie omdraai nie. Here al vertrou. Een paar jaar terug. Ek sê, Here, ek wil graag my eie serie maak. Maar ek het nie kapitaal nie. Ek sê, Here, ek weet nie, man. Ek wil nie entertain nie, man. Maar die mense wat jy vraag, hulle wil ek, jy moet entertain, maar ek wil net vir jy sing, maar ek het regtig nie kapitaal. En ek wil by jy sê, die Here het 'n manier, Enolien, om jou situasie om te draai. Omdat hy jou hart sien. Ons moet een ding verstaan. Ons lewe nie op die opinie van iemand anders nie. As die Here jou hart kan sien, moet nie worry wie sien jou visie nie. Want die Here het jou hart gesien. Kimberly, moet nie worry of wie jou boek kan lees en wie nie jou boek kan lees. Die Here het jou hart gesien. En as hy jou hart sien, dan moet hy jou sien. Laat ons ophou as ons die Here iets vra, dan vra ons Here, gee vir my die, gee vir my die. Sê Here, laat ek wil net u dien, man. As dit kom, dan kom dit. Want ek weet, dit kom van u af.
Jesus loop op die water. Petrus vra, Here, as daai U is wat op die water loop, laat my kom. Baie kere as ons sien die Here perform 'n mirakel in jou lewe, dan sê ons, Here, is die regtig U? Maar omdat die Here is, sê hy vir Petrus, kom as jy my nie wil glo nie. Petrus gaan toe uit en hy loop op die water. Nou dit is die mens. As jy sien, hey, hier gebeur die ding, dan dink jy ook, dat kan seker nie, is dit regtig Jesus? Nou Petrus het so gedink. Hy het gedink, hier loop ek op die water, maar ek kan nie ook nie glo dat ek op die water loop nie. En omdat sy geloof vlak was, toe sink hy. Nou baie kere, as die Here iets vir jou gee, dan doubt jy dat dit die Here is. En net omdat jy 'n bietjie doubt, gee jy die duivel 'n gap om in jou mind te werk. En dan kan die Here wat hy vir jou wil bless, you might just miss it. Because why? Your faith is low. Ek wil vir iemand vanaand sê, as die Here sy mirakel in jou lewe doen, ek wil vir jou sê, al sê die mense, dit kan nie die Here is nie. Al sê hulle, is dit suster dinges wat hier aankom met die kar. Al sê hulle, is dit broer dinges wat in hy nuwe huis bly. Jy moet net vaststaan soos 'n Habakuk en sê, al sou die vyeboom nie bot nie, nog dan sal ek jubel, nog dan sal ek juig. Ek wens ek het 5 mense wat kan opspring en sê, hy praat van my. Ek is moeg van kerkie kerkie speel. Is tyd dat ons die Here in gees en in waarheid dien, Appington. Ek kom van 'n agtergrond af waar as die familie kom kuier, dan kan jy nie loop as daar nie gebid word. So as 'n jong man, as 'n klein kind, dan gaan ons na my ouma toe en ons speel daar en my ouers wil loop en dis nou Sondag aand, borrels werk en dan moet ons loop, dan hardloop ek al kar toe, dan sê hulle vir my, oei, ons het nog nie gebid nie. Ek kom van daai agtergrond af en voor ons bid moet daar 'n gesang gesing word. Ek weet ek praat met die regte mense hier vanaand. Dis hoekom ek dit sê. No. Omdat jy verstaan die teenwoordigheid van die Here. Jy verstaan wie God is. Jy verstaan dan jy kan nie loop nie, want daar was nie gebid nie. Dan sou my ouma vir my sê, my seun, sing daar vir ons 'n lied, man. Man weet dan, sy is besig om te saai in my ministry. Want as jy mos klein is en die groot mense sê vir jou sing, dan trek jy om ons gesig op. Maar jy weet, jy is besig om in jou lewe te saai nie. En sy sê vir my, sing 'n lied my seun, en dan gaan staan ek daar voor by die koffietafel en dan sing ek, Sia kutu misa, Sia kutu misa, Sia kutu misa, Kosi ama, Kosi, Sia kutu, Sia kutu, Kosi ama, Yesu lwini kulaula wena, Yesu lwini kulaula wena, sonkisito silaula kuwe, Kosi ama, ay, Kosi siyaku, siyaku,
Sia kutumisa Kosi ama Kosi Sia Sia kutu Sia kutumisa Kosi ama Tantsai kosu sti tantsai kosu Tanto treu se jorra ai Au cosia Yo redan le yo ai Kosiyama Ay ma Oh, big problem Kosiyama, kosi, kosiyama, kosi, kosiyama, kosi,
mama, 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 mama. Yo, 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 yo. En alleen te kom hoor, sing die goeie Samaritaan. Kom ons het ons handen by mekaar. Van hen alleen. Die Here het een manier. Ek sê die Here het een manier om mensen by mekaar te ek kan nie alleen hier staan nie en sê ek dien die Here en sy sit daar nie. Abidin, ek sê ek kan nie alleen hier staan en sy sit daar en sê ons moet saamwerk nie. Want dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor haar nie, dit gaan oor die salwing van die Here. My sister, sing vir ons. Hy neem my aan sy son, die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Want hy genees my wonde, die Here neem my aan sy son. Goeie Samaritaan, die goeie Samaritaan, die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Die priester, hy stap verby, en die lawien, hy stap verby. Ek sê die goeie Samaritaan, hy kom en hy tel my aan. Die priester, hy stap verby, en die lafiete, hulle stap verby. Maar toe kom die goeie, toe kom die goeie, toe kom die goeie, toe kom die goeie Samaritaan. En hy kom tel my op. Hy genees my wonde, die Here neem my aan sy son, die goeie Samaritaan, hy het my opgetel, hy het my opgetel, hy genees my wonde, die Here neem my aan sy son, die goeie Samaritaan, hy het my opgetel, kom ons sing het saam, hy genees my wonde, die Here neem my aan sy son, die goeie Samaritaan, hy kom en hy tel my op, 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 die goeie Samaritaan, die goeie Samaritaan, kom ons nog ons handen. Hy genees my wonde,
Samariter, alle stapverbuiden, hij de goede Samaritan. Hij telt me jong. Hij telt mij om. Kom eens hè, die priester stond voorbij. En die lafiet, hij stond voorbij. De goeie Samaritan. De goeie Samaritan. Die priester, alle stond voorbij. De mensen voorbij, die stond. Toen niemand waren nu. Gestere Heere, een goeie Samaritan. Wat jou hebt te tellen. I tell me, what is it? Baie keer, as stel die kerke weer in ons belang, as stap hulle voorbij, dan sê hulle, hy wil maar so wees. En hij stuur een goeie Samaritaan wat die in die Heere ken nie, maar hij stuur hem om jou op te tel, om jou op te tel, om jou op te tel, op te tel, om jou op te tel, om jou op te tel, om jou op te tel. Hij genees my wonde, die Heere neem my aan sy saan. Die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Hy genees my wonde, die Heere neem my aan sy saan. Die goeie Samaritaan, hy kom en hy tel my om. Die priester stap voorbij. Alle stap voorbij. Toen kwam de goeie, de Samaritaan, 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 de Samaritaan. Yara! Kan ik wat tellen jou op? Hij tel jou op. Die Heere tel jou op en aan. Hij tel jou op. I tell you up. Hey, yeah, yeah, yeah. Hy het my opgetel. Hy genees my wonde. Hy neem my aan sy saam. Die goeie Samaritaan, hy het my opgetel. Toe mense voorbij my stap, toe niemand vir my kan sien nie, die goeie Samaritaan. Die Heere stuur om, hy het my opgetel. Halleluja, halleluja. Dankie Heere, dat
laat u mensen vanavond in die plekken optel. Jere, tel ons op, Jere. Hey! Jere, tel ons op. Halleluja. Halleluja. Die goeie Samaritaan. Hy het my opgetel. God berei die weg. God berei die weg. God berei die weg. Waar daar geen weg is vir my. God berei die weg. God berei die weg. God berei die weg. God berei die weg. Waar daar geen weg is vir my. God berei die weg. God berei die weg. Hy berei die weg. God berei die weg. Die weg, die weg, van die Here, berei die weg, hy berei die weg, God berei die weg, God berei die weg, kom ons sing dit saam, waar daar geen weg is vir my, God berei die weg, God berei die weg. God berei, God berei die weg. God berei die weg vir jou en my. Vir jou en my. Jy. God berei die weg. Die weg, die weg. Die weg, die weg. Jare, God berei die weg. Geen weg is vir my. Halleluja! Kom ons sê die Here prijs in die plek. Halleluja! Daar is net iets van jou Heilige Gees oor jou. Heere, daar is net iets ontteen die Heilige Gees. Heere, ek vraag dat die mense nou sal aanraak. Soos nooit van tevore. Heere, ek vraag vir deurbraak en jubilee in die naam van Jesus. Hier staan ons vanavond oor u. En ons soek een weg, Heer. Ek vraag dat u een weg sal maak vanavond, Heer. Dat is ek zo'n train die Heilige Gees wat my ruk. Ek is hier vanavond vir my eie redding, man. Ek het jou betaal, maar Heere, as ek vanavond moet bekeer, dan bekeer ek vanavond. Ek weet nie met wie ek praat hier, maar die Heere is nie klaar met jou nie. Die Heere wil nog een ding doen in Appington. Die Heere gaan nog een ding doen in Appington.
die Here moet nog 'n ding doen in Appington. Julle moet nie vir 'n oomblik dink dat Appington word weggekykie of word oorgekykie. Wie sê hy kan nie dokters uit Appington uitkom nie? Wie sê hy kan nie lawyers uit Appington uitkom nie? Die Here wil 'n ding doen in Appington. Here, ek voel die Heilige Gees. Pastor John, ek is 'n profeet. Ek sal nooit een wees nie. Maar ek weet wanneer die Here iets in my gees drop. Die Here sê dat Jubilee Appington gaan 'n kerk wees wat vir Appington op die map gaan sit. Daar is mense wat wel vir u baklei. Omdat Jubilee vorder. Maar dit is aan jou vordering. Waar die duivel die hardste werk. Jubilee, ek wil hê julle moet die mense protect. Die is julle leiers. Die Here sê Appington se Jubilee gaan nog 'n kerk word waar mense gaan instroom. Maar dit gaan nie oor die mense wees nie. Dit gaan om dat hier is 'n atmosfeer wat hekke gaan breek. Wat mense gaan red. Wat siekes gaan gesond maak. Jubilee, as jy dit hoor, staan op jou voete en gee die Here 'n prys in hierdie plek. Ek was in dieselfde kerk. Toe sê Pastor John, Broer David, ons kyk nog, ons weet nie, is hy eintlik ons gebou nie. Ek weet nie, minister, hoe lank gaat ons vat met die ceiling nie. Ek weet nie, minister, ek weet nie wat wil die Here sê nie. Ek het vir Pastor John gesê, as jy die Here vertrou, man, dan sal hy werk. Ses jaar later, en die Here rug jou op. En hy rug jou op. En hy hou jou uit. En hy sit jou daar. En hy maak jou stevig. En hy red jou. 6 jaar van kruise. 6 jaar, Here. Hou op, Here. Hou op, Here. Maak hom sterker. Sit hom aan, Here. Gee hom krag, Here. Gee hom krag, Here. Maak hom 'n man, Here. Wat sal staan vir u woord, Here. Gee hom 'n ruggraat, Here. Gee hom krag, Here. Ek bid vir nog 6 jaar. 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 Die Here is klaar met Jubilee.
Dankie vir genade. Dankie vir genade, Here. Ek loof U, Here. Ek prys U, Here. Ek prys U, Here. Here, dankie vir Pastor John. Dankie vir sy genote. Dankie vir sy gemeente. Here, seën hulle, Here. Seën hulle, Here. Seën hulle, Here. Seën hom, Here. Seën hom, Here. Here, ek smeek U. Seën hom, Here. Seën hom, Here. Heilige Gees. Ek aanbid U, Here. Wees met ons, Here. Niemand soos U, Here. Pastor John kan wees, hy kan vir my en die band bring Appington toe nie. Ek is hier omdat ek verstaan waardeur hy gegaan het vir die 6 jaar. Is belangrik om mense te nooi wat jou journey ken. As jy celebrate met mense wat daar was toe jy aan jou laagste was. Want het is hulle wat regtig vir jou omgee. Wie weet waarvan ek praat? Jy is altyd in jou bouwfase. Jou vriende is net weg. Niemand gee regtig om jy. Maar nou dat jy in jou glory fase is, is allemaal rondom jou. Ek wil vir jou vandag sê, kijk wie was rondom jou, dus jy bou, want nou dat jy staan in jou glorie. Uncle G, ek kyk hier vanmiddag, en ek sê vir myself, as groot manne soos die, wat jy kan van leer van. Ons het een min rolmodelle in ons gemeenskap. Ons groot mense gee deesdae op ons jong mense. Want hulle sê, die kinders wil nie hoor die man. Maar ek skep moed vanmiddag om te sien, daar is nog mense, hulle hoef nie te praat die man, hulle moet net daar wees. Sien julle die mense? Dis die diepe mense wat ek aanskou het vanmiddag. Hulle hoef niks te sê nie. Hulle moet net opdaag. Dan voel jy al klaar, alright. Jubilee, ek wil vir julle sê, julle het mense wat nie eens hoef om my te vat nie. Hulle moet net opdaag. Dan is hulle klaar. Ek ontmoet vir Pastor Geert ook vanmiddag. Ek kyk om so en ek sien. Ek sien net, joh, die man se toekomst lyk bruid. Want daar is iets ontrent, een goeie gesindheid, wat jy nie kan koop. Een goeie gesindheid lê nie op die straat. Een goeie gesindheid vat tyd. En as jy mense laat goed voel, dan het jy die goeie gesindheid. Ek wil vir Abington sê, julle het genoeg mense hier, wat die salving van die Here dra. Moenie eens kyk na die Kapie. Moenie kyk na Kimberley nie. Moenie kyk na Joburg nie. Hier is genoeg mense
wat die salving van die Here dra. Die conference is in wyne. Ek weet van u af, maar ek is gestig omdat ek hier is. Ons allemaal is bewus wat een jaar ons deurmaak. Ons allemaal is bewus dat ons is hier bezig met de pandemie, wat ons niet weet wanneer dit inkring nie. Ons allemaal ken mense wat misschien geïnfecteerd is deur dit. Ons levenswandels het verander. Ons is geretrenched. Ons werk nie meer soos ons moet werk. Die goed kom nie in soos het moet inkom nie. Here, ek weet nie, het lyk ek gaat my kar verloor. Het lyk my man wil my nie meer hê nie. Dat lyk my kinders het my weggegooi. Maar wie weet dat ons hou nog asem vanavond? Solank jy nog kan asem hou en iemand kan sê dat die Here is goed, is jy klaar geseën. The Bible declares that the power is in your tongue. So wanneer iemand vir jou sê, kom ons sit ons hande by mekaar, kom ons gee die Here prys en ons klap hande soos die, as niks fout met hande klapie. Maar hier is die probleem van hande klap. Hande klap klink dieselfde. Maar as jy iets verklaar met jou mond, die Here weet precies waartoe om wat te stuur, want jy verklaar het met jou mond. Want die Bijbel sê, die kracht lê in jou tong en nie in jou hande klap nie. So as jy die Here eer gee, dan moet jy skree, dan moet jy sê halleluja, dan moet jy sê Here ek prys U, sodat hy weet waartoe om wat te stuur. Ek praat miskien nou te veel, maar my hart oor van blijdskap. Want ek is een jong man wat die Here lief het. Wat staan vir die naam en die saak. En ek wil vir een jong mens sê in Abington, as het moet gevat het dat een ander man in die kaap het vir jou moet sê, hey, het lyk, die ding lyk moeilik man, die Here dien ding lyk lekker, het moet gebeur, dan wil ek vir jou sê, om die Here te dien is lekker. Never doubt that it is perfect to serve Jesus Christ. Dit is altyd lekker om die Here te dien. En ons gaat, as ons huis toe gaan, gaan ons na ons verskillende, ons gaan na ons verskillende probleme toe miskien, ons gaan na ons verskillende huise toe, maar ons moet net in ons gedagte hou, dat die Here is besig om te werk. Want soos jy om hier dien, sort hy jou huis uit daar by die huis. Ek weet soos ek die Here hier dien, wag daar ek so my in die kaap man, wat ek weet, ek vertrouw hy, hy sê my kind, jy moet my glo. En ek glo die Here. Ek sê ek glo die Here. Ek sê ek glo die Here man. Ek kyk nie meer rondom my nie, sê die koor. Ek wil die Here dien. En ek wil iemand bemoedig. As die jaar gelyk het, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Die jaar lyk, hey, ek sien nie eens meer uit vir Christmas. Ek wil hek, jy moet uitsien vir Christmas. Want jy is nog staande. Een vriend van my skryf een song. Hy skryf een song en hy sê vir my, David, die song man, dat stig my so, ek wil ek, jy moet die ding saam met my doen. Hy sê vir my, weet jy wat, die jaar was so lang en mense wil opgee, maar ek kyk rondom my, maar ek is nog altyd in my huis. En hy sê vir my, weet jy wat, David,
Hij zei van mij, Pastor John, hij zei van mij, mensen van ons, gospelkunstenaren, hulle sê, ons nie meer valid, ons kan nie meer sing nie, die COVID ding het ons stil gemaakt, maar ons is stil, en ons kan nie meer mense bereik nie, en die predikers kan nie meer preek nie, en dinge kan nie meer aangaan nie, maar kyk vanaan die so. Die Here het een manier om iets uit te werk, vir sy kinders. Die Here het een manier om iets uit te werk, vir sy kinders, want hy weet, as hulle by mekaar kom soos die, dan moet iets gebeur. Iets moet gebeur. Jou omstandighede maak nie saak vanavond nie. Moet nie eens aan het dink nie. Ek wil jou bemoedig. Ek wil jou sterk bemoedig. Wees blij met wat jy het, want dit kon so anders gewees. Ek wil sê, wees blij met wat jy het, want dit kon so anders gewees. Die lied sê, dit kon so anders gewees. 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 Hoor die pad. Maar my Jesus, Jesus, hy is altyd daar. Ja, my Jesus, Jesus, hy het my bewaar. Ja, my Jesus, Jesus, hy is altyd hier. Ja, my Jesus, Jesus, hy is in beheer. Dit kon so. Dit kon so. Jy moet dit verklaar. Dit kon so anders gewees. Dit kon so anders gewees. Dan kan jou probleme en sing dit. Dit kon so anders gewees. Dit kon so anders gewees. Dit kon so anders gewees. O, dit kon so anders gewees. Kom, ek kom, sê. Maar my Jesus, Jesus, hy is altyd daar. Ja, my Jesus, Jesus, hy het my bewaar. Ja, my Jesus, Jesus, hy is altyd hier. Ja, my Jesus, Jesus, hy is in beheer. Dit kon so anders gewees. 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 Ek skep moed, man. Dit kon so anders gewees. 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 Iemand sê, maar my Jesus, Jesus, hy is altyd daar. Ja, my Jesus, Jesus, hy het my bewaar. Ja, my Jesus, Jesus, hy is altyd hier. Ja, my Jesus, Jesus, hy is in beheer. Dit kon so anders gewees. Dit kon so anders gewees.
is. Maar my Jesus, Jesus, hy is altyd daar. Ja, my Jesus, Jesus, hy het my bewaar. Ja, my Jesus, Jesus, hy is altyd daar. Ja, my Jesus, Jesus, hy is in beheer. Loop die Heere, o my siel, loop die Heere, o my siel. Dit kon so. Die Heere werk nog hier, man. Ek sê die Heere werk nog hier. Ek sê die Heere werk nog vanaand hier so. Oh, dit kon so anders gewees. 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 Ok, nou moet jou redding losdans. Hier gaan ons. Ons verstaan wat ons doen, moet nie ons waarin. Pastor Darwin received something and I want to him to share it personally. Your wife spoke to me. We can just quickly share it. Welcome here tonight. Just you are more than welcome to share the word God has placed upon your heart. Wees begroet in die wonderlike naam van ons koning Jesus Christus. Ons groet u van Kenard. Halleluja. Kom ons hier die Here lof oor in hierdie plek. Halleluja. Toe profeet Nathan na koning David toe kom en hy sê vir koning David, jy het gesondig teenoor die Here en jy sal moet reg maak. Jy sal jou kant moet skoon maak met die Here. Amen. En toe sê profeet Nathan aan koning David, jy moet 'n offer aan die Here gee. En ons weet David, koning David is iemand wat weet wat dit is om te offer aan die Here. Amen. En hy gaan toe uit en hy gaan na 'n stuk grond en hy vra wie is die eienaar van hierdie stuk grond? En toe sê hulle nee, maar hier is die eienaar. En hy sê vir die eienaar, kyk, ek weet ek is koning, maar ek wil hierdie stuk grond aan by jou koop, want ek wil 'n offer aan die Here gee. En omdat in die Bybel daar is, as jy aan die koning gee, as jy geseën, seën die Here vir jou honderdvoudig. En die eienaar sê, nee, maar jy kan my grond kry, jy kan my grond vat, is fyn, ek het nie 'n probleem. Hy sê, toe sê koning David, nee, Ek kan nie aan die Here iets offer wat my niks gekos het nie. Julle hoor nie wat ek sê nie. Hy sê hy kan nie 'n stuk grond vat en 'n offer aan die Here gee wat hom niks gekos het nie. Sy sak moet dit voel. Hy moet dit voel want wanneer jy finansies uitgee,
dan gee jy die beste van jouself af weg. Want wat ons doen is, wanneer ons elke dag werk toe gaan, dan gee ons ons baase ons beste brein. Ons gee ons talente gee ons oor, want dit is wie ons is, want ons moet sy salaris kry. En die Here het al toe minister David jantjies begin, toe sê die Here vir my, jy moet saai. Ek sê maar Here, ek het al vandag al klaar gesaai, ek het al klaar gesaai, maar die Here sê nee, jy moet nog saai, want jou sak moet dit voel. Mense, ek vertrou die Here vir kerkgrond. Ek vertrou die Here vir bakstene om my kerk te bou. Ek vertrou die Here dat die Here my grondgebied moet vergroot. Ek vertrou die Here dat die Here iets bonatuurlik moet doen vir my en my familie. Julle ken nie my ons getuienis nie, maar pastoor, as ek net my ons getuienis kan deel, ons het 3 miskramme gehad voor die 2 kinders. 3 miskramme. En minister David, die Here sê vir my, ek moet begin profeteer oor my situasie. 2018, begin van 2018, toe sê die Here vir my, hierdie jaar sal 'n jaar van deurbrake wees, 'n jaar van voorsiening, 'n jaar van oorvloed. En minister David, toe begin ek te profeteer en sê, voor die einde van hierdie jaar sal ek 'n pa word. Daar sit Bethany. Bethany is die 15de Oktober 2018 is sy gebore. Maar ons moes gesaai het. Mense, ons moet verstaan dat dit gaan nie oor die bedrag nie. Ons dink nou, Jesus, ek moet nou R1000 gee, ek moet nou toe. Nee, wat, hoeveel geld is dit? Dis seker R80, wat, dit is al wat ek in my wallet gehad het. Oom, lyk my pastoor Donald, ek moet al my getuienisse deel. Ek was doof gebore. Ek was doof gebore. Maar die Here het my opgerig. Ek is 'n jong pastoor van julle wat jy weet nie. Van julle wat jy weet nie, al die instrumente wat hier staan kan ek speel. Iemand wat 'n gehoor verlies het, ek het nou 'n gehoor. My gehoor is op die oomblik nou, ek dink, 65%. Nou op die oomblik, ek kan net 65% hoor van julle se 100% gehoor. Kan ek net 65%? Kan ek net 65% hoor? Ek het nou nie vanaand gespeel nie, maar ek sal weer op 'n ander keer speel. Maar die van julle wat weet, dat die Here, ek was 10 jaar oud toe ek begin musiek maak in die huis van die Here. En ek het al die jare het ek musiek gemaak in die kerk. Ek het tromme gespeel. Ek het bassgitaar. Ek sien die hand van die op my lewe. Hy doen wonders vir my. Kom ons staan op en dan sing ons saam. Ek sien die hand van die op my lewe. Hy doen wonders vir my. Kom ons sing het weer saam. Ek sien die hand, ek sien die hand van die op my lewe. Yes, jy braba soote, I don't wonder. As jy nie die hand van die Here voel nie, dan spreek het oor jou lewe. Ek sien die hand van die op my lewe. Halleluja, doen wonder.
van mij. Kom ons zingen weer samen. Ik zie die hand. Ik zie die hand van je. Oh, mijn leven. Mijn wonder. Oh. I see the hand of the Lord. I see exceed the hand. Die laatste ding sê, as ons kyk na Josef se lewe, hy het moeilike tye deurgemaak, waar sy familie hulle rug gedraai teenoor hom, en hulle het hom weggegooi. Hy is in 'n put gegooi, en toe besluit hulle gaan hom verkoop as 'n slaaf, en hy werk in Potifar se huis, en toe begeer Potifar se vrou vir hom, en sy laat hom in die tronk gooi. En hy het in die tronk het hy drome laat uitgelê, en nadat hy die droom uitgelê het, en dit is so gebeur, het die mense, die manne wat aan wie die droom uitgelê het vergeet van hom, sê die woord van die Here. Hulle het vergeet van hom, Pastor John. Maar wat so opvallend is van sy lewe is dat die woord van die Here sê 'n paar keer, en die Here was met Josef. En die Here was met Josef. En die Here was met Josef. Pastor John, in die proses van al die goed wat ons deurmaak soms in ons lewens, ons mag miskien nie die Here voel met ons nie, maar sy naam is Immanuel, God met ons. So die Here sê vanaand dat in die proses van wat ook al u deurmaak, sê die Here, hy is met u. Hy is met u. Hy is met u. Hy is met u. Ek weet nie wie moet dit hoor nie, maar ek wil vir u vanaand sê dat die Here is met u. You have sown a seed, and God says that this seed has come up to him as a beautiful, beautiful fragrance unto the nostrils of God. And God is saying tonight that I am going to do exceedingly and abundantly above all that you can imagine or think, says the Lord, that I will do that for you. Shibramandi setekiyande. Wie vertrou die Here vir iets vanaand? Wie vertrou vir die Here vir iets? Harabasotoromonda la setekiyande. Pastoor, ek wil nie hê ons belang maak. Ek kan elkeen van julle wat die Here voor vertrou kom voor toe. There's an anointing in this place. Maar gou, ek wil nie hê dat jy moet lank wat jy. Nembre shitere mandi. Mambra shitere beki yanda la basoto breka yende. Zeke la basetere menda soto brende. Raba basetere mendai. Die litse, I doen wonder. Hy doen wonders, ja. Hy doen wonders vir my. Ek weet die Here gaan iets wonders vir my doen, wonderlik vir my doen vandaan. Yes, hy doen wonders. Shekere baba siya nileme. Hy doen wonders. Shekere baba siya nile. Hy doen wonders. Father, I pray for each and every person here tonight. Father God, I come against each and every negative force. I come against each and every negative force, each and every negativity over their lives that is keeping them in bondage. Reka se breka se ndele mendai. Mambro siya ndele mendai. For negativity keeps the power of God back. Rasete ndele mendai. Die negativiteit leka so brendela yende.
Zeki Rebesiando, negativity is not conducive for miracle signs and wonders. Negativity is not conducive for miracle signs and wonders. Father, I pray that each and every negative force in their life, each and every negative force in their life, each and every negative force in their life, oh God, each and every negative force, my God, is Here, thy negativity, Here, dat het net een vrou gekos, dat het net een vrou gekos, om Samson sy lewe om te keer, dat het net een vrou gekos, om sy dood te beteken, Rabasia, Rabasete, Remendai, Rasia, Nole, Besete, Remendai, Rekasia, Nole, Bosende, Lebe, Sekende, Rabasia, Nole, Bosende, Lebe, Kiyande, Ramasia, Nele, Besende, it's coming, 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 Reka Sobre de la Mandu, Setiria Karime, Sete, Remendai, Mambrosia de la Basse Kirimindai, Rabasote Rebekiando Sotiria Mande, Zeprebe Sete Remendai. It's coming, says the Lord. It's coming, it's coming, it's coming, says the Lord. It's coming, says the Lord. Rabasia de la Basse Kirimindai, Renda la Bassete Rebekiande. The Lord is saying it is coming. It is coming. Father God, I release, my God, breakthrough over their lives. I release increase over their lives, oh God. I release a supernatural intervention over their lives, oh God, in the name of Jesus. A supernatural intervention. Sekibras Yakumbre. Sepre Mendeleabas Soteremendai. Mambrosiandelebe Sokobrasende. Ramande se Pastor Jolene. Pastor Jolene. Pastor Jolene. Rabas Soteremendai. Pastor Jolene. Sekibrasende. Mom, they say, pray for that woman. Pray for that woman. Sheke brasia nulo mundai. Se presete remando. Holy Spirit. Holy Spirit, come and do in her life. Come and do miracles, signs and wonders. Miracles, signs and wonders. I call forth miracles, signs and wonders. I call forth miracles, signs and wonders. Sheke bramande sete riando. Mom, brasia nulo mundai. Mande, Pastor John, kan u vir my die vrou genaal asseblief? Sakiria Masuto Remendai. Die vrou kinaso. Sebrese la basoka yende. Rabasia nelemenda sike lemenda iso bremenda. Rabasete remenda. Lebrasete remenda. Basa asse, basa asse. Wees, basa asse. Kan u asse vir my jaap asseblief? Kan u asse my jaap? Sebrasia nie. Sekere mande, sete remendai. Holy Spirit, Holy Spirit, moet nie rond kyk nie. Focus op die deurbraak. Focus op die deurbraak. Focus op die deurbraak. Seteria sedelaba seterere. Sendelaba basiarabane. Sekere basiano. Men of God, kom asseblief in aan toe. Sekere menda siano. Rabasiatere beki in aan toe. Sekere mande I see a business anointing upon your life. I see a business anointing upon your life. Shake your brand, lift up your hands, lift up. Holy Spirit, Holy Ghost, my God, I pray, my God, for wisdom. I pray for wisdom. Here, ek bid vir wysheid, Here. Wysheid, my God. Wysheid. Wisdom, my God. Wisdom. I pray for wisdom in business. I pray, my God, that you will do business the godly way. The God way. Rabas yandele mesukumbrende. Holy Spirit. Holy Ghost. Holy Spirit. Rabas yandele bekiyasutu prebende ya. Lebras yandele mindai. Rabasete remenda. Mambrosia delemenda. I see a turnaround in the next 3 months. In die volgende 3 maanden. 3 maanden. Ek ken nie vir u nie. Ek ken nie. Ek het vanaand, dis die eerste keer wat ek vir u sien. Ek het geweet, hy is in besigheid. But in the next 3 months. Kyk, hulle kan maar wat sê. Die president kan wat sê oor lockdown en wat ook al. Maar in die volgende 3 maanden, dit is februari maand.
Seker reg ek nie. Ja, Februarie man. 2021 gaan die Here iets magtig in die besig doen. Shakia ndorobo satirimi. Kom ons sê die Here lofoffer. Herra basetereminda rasia kubra setereminda. Sepra kayendela masoteremenda. Holy Spirit. Father God, I release the anointing for breakthrough over each and every one. Over each and every one in the name of Jesus. Over each and every one. Holy Spirit. Holy Ghost, Holy Spirit, thank you. Thank you, sweet Jesus. There's a couple that I... Where's that couple? No, I don't see them. I saw a foul t-shirt on her. Hy het hierdie so gedans hier, Pastor John. Daai oom in die met die val wat hier agter ons gesit het. En hier val, 'n val het sy vrou het geheel. Sorry. Rabas. Hulle is seker nog weg. O, hier so sy man. Kom gou hier so. Rabas sit hier bekyk. Ons sit hier binne. Dis die laaste persoon, Pastor John, jam. Rapa setere, basie vrou. Rapa setere, beku jango sapi. Rapa setere, menda. Rapa siandere, Pastor Jolie. Kan staan, kan ilan hier staan. Hou aan, vast. Staan hier voor. Rapa siandere, me. Pas haar olie, can I have oil? Rapa setere. Net omdat ek oor sekere mense bid, wil jy sê dat jy hulle gaan ontvang. Receive it. Receive the anointing. Jy staan ons hier voor. Ontvang dit. Ek soos dat ek vir julle gesê het, dat ek het ook my baie swak matriek geslaag. Maar die Here het baie dinge in my lewe gedoen. Maar ek vertrou die Here, dat die Here vir my gaan help om my studies klaar te maak, dat ek 'n gekwalifiseerde elektriese ingenieur is voor die ouderdom van 40. Sheke brasiandi repasitere rakusite. Can I have oil please? Holy Spirit rapasitere minda. This is anointing. Soos wat ek vir julle bid, saai ek. Soos wat ek but say it, Father God, I pray my guest Sabrina Liakosati Rabasiki Rebeke Satiria Mando Shetirimina. Let's pray. Come on, Diva can in tale, but come on, spit in tale. Ons bid saam met ons kappel hier voor. Gebrasia and Delebe Setirebe Kayene. You hoef nie te glo in my nie. Maar glo in die God wat ek aanbid. Glo in die God wat ek aanbid. Rebasia no Rebeke Setirebe. Holy Spirit, Holy Ghost, shake it, Ramasia, Nelemasuke, Remenda, Ramadi. As I in a man that the Yerra Fatal for work, as I in a werkloze mensen, as I in a werkloze mensen in the Rigabel, in a werkloze mensen, Rabas, staan voor je zo, in a werkloze mensen, of even wacht, even trouw die Yerra for promotion. Reba seteremenda seteremenda in de lemasuku premende. Membrasia de enige werkloze persoon of iemand wat die Here vertrouw vir 'n bevordering. Vir 'n salarisverhoging, man. Ek vertrouw die Here. Ek vertrouw die Here vir 'n salarisverhoging. Capricia promos. Labra seteremenda. Holy Spirit, I release the anointing upon their lives, oh God. Is debra seteremenda duke yasuteremenda. That you will come through, that you will open doors that no enemy, no one can shut in the name of Jesus. Visa nog, steek julle hande op wie hier voor staan vir werk of so. Wie staan allemaal vir werk, so werk of wie allemaal rabasiane lebekia suko rebekiane. My God, I pray, my God, Here, dat elkeen wat hier staan, sy naam by 'n besigheidsman of 'n baas of 'n maatskappy, 'n HR manager se naam kom. Here, hulle mag miskien nie hulle CV ingestuur het nie, maar bo natuurlik sal die Here deurkom.
Boonatuurlik sal die Here neem om Rabba Sitere Kiyandolo Sitere Enda Reba Sitere Bekiyandolo Sitere Enda Rabba Sitere Bekiyandala Masotere Bekiyandolo Rebu Visa Nog Visa Nog Visa Nog Holy Spirit Rekabla Sitere Bekiyandolo Rabba Sitere Bekiyandolo. My God, I pray, Holy Spirit, Here, my contract work, Here. Ek bid vir contract work. Ek bid vir permanente poste. Ek bid vir permanente poste. Jesus mighty name, permanente poste. Permanente poste. Permanente poste, Here, daai CV's wat daar by die huis lê. Here, daai CV's wat by die huis lê, Here. Daai CV's, Here, maak hom sop nat met die salwing olie, Here. In the mighty name of Jesus, Shebra Sitere, Mambos, Ribababandari Salabandaris, Mirakataria Salabondis, Rebebe Salandi Kituria Salaman, Linda Rebe Narakato Selebe Kata, Mikato Bate Silibindo Rebenda. Na lende rika torindi shileba mandas. Hirabanda rika tadibisa lakatos. Sebebe salakate rebesa. Riba baba baselena riki nurinurus. Riba banderenderia salabandarus. Sukuturina andarias. Yeah, baba. Reeria catariando rababa panerias, repereria raboturias, ribandera catareba banderias, reketa rababanderiando rocaterias, repera bababando rocotoria, rebariando roque, rena rababando ros, rebabando roquetaria. Baba banderia doloros, pepe benderis, si baba banderis, linaran doloros, selenarios, si landara baba, selenarie doloros, pena doloros, si landara doloros. Si ba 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 si ba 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 si ba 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 si ba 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 si ba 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 Come on.
nothing can defeat you. Thank you, Yara. Nothing can defeat you. There's winning in the name of Jesus. We're winning in the name of Jesus. We're winning in the name of Jesus. Oorwinning in die naam van Jesus. Redding in die naam van Jesus. Das redding in die naam van Jesus. Das redding in die naam van Jesus. Das redding in die naam van Jesus. Redding in die naam van Jesus. Redding in die naam van Jesus. Oorwinning in die naam van Jesus. We're running in the name of Jesus. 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 Genezing in die naam van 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 Jesus. Oorwinning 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 in die naam van Jesus. Genesing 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 in die naam van Jesus. Oh, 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 oh. Verlossing in die naam van Jesus. Verlossing in die naam van Jesus. Oorwinning in die naam van Jesus. Daar is oorwinning in die naam van Jesus. Daar is genesing in die naam van Jesus. Daar is genesing in die naam van Jesus. Daar is een kans voor jou in die naam van Jesus. Daar is een kans voor jou in die naam van Jesus. Hier is die salving in die naam van Jesus. Genezing in die naam van Jesus. Oorwinning in die naam van Jesus. Oh, oorwinning in die naam van Jesus. Hier is een kans vir jou in die naam van Jesus. Hier is een kans vir jou in die naam van Jesus. Hy sal na jou kyk in die naam van Jesus. There's victory in the name of Jesus. Oh Lord.
Lord, there is power in the name of Jesus. Oh Lord, there is power in the name of Jesus. Oh Lord, there is salvation in the name of Jesus. Genezingen in de naam van Jezus. Bekering in de naam van Jezus. Bekering in de naam van Jezus. Oh, verlossing in de naam van Jezus. Er is een kans voor jou in de naam van Jezus. Daar is een kans voor jou in de naam van Jezus. De bloed van Jezus. Nou, de bloed van Jezus. Nou, de bloed van Jezus. Nou. Onze redding was vandaan gemiet, dan is ik blij. Ik zei, als iemand die niet dezelfde vandaan die uitgaan nie, dan is ik blij. Stem van die Heere oortuig my baie sterk. Ons is klaar, ons is amper klaar. Maar ik moet die ding doen, Pastor John. Ik weet nie, jong mensen. Ja. Weet jy waar jy staan met die Here nie? Ek weet nie met wat jy struikel nie. Ek weet nie met wat jy worstel nie. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie. But if there's a young person in this building tonight, wat sê bro David, ek is al lank al lus om my hart vir die Here te gee. Maar ek het net nie 'n voorbeeld nie. Ek kan nie huis toe gaan. En ek het jou nie die geleentheid gegee nie. As daar niemand is, is daar niemand. Maar if there's someone here, young or old, that sê, ek wil my hart by die konsert vandaan vir die Here gee, kom net na voor. Ek kan nie die geleentheid voorbij laat gaan nie. I'm going to give you an opportunity. Jy sê, genoeg is genoeg. Jy wil jou hart vir die Here gee. Ek moet dit oopmaak voor ek toe maak. Moet ek die invitation uitstel? Iemand wat sê, ek gee my hart nou oor. Genesing in die naam van Jesus. Genesing in die naam van Jesus. Kan ons die Here prys vir die siel wat die Here wil dien? Kan ons die Here dien vir die twee siele? Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. As een siel tot inkeer kom, net een, dan juig die engele,
Jy staat vanaan drie. Kan ons die Heere een prijs gee? Jy staat vanaan vier. Kan ons die Heere een prijs gee? Ons is bezig met godsdienst hierso. Die Heere het nou net vier siele na ons huis toe geneem. Iemand gee die Heere prijs van vijf. Iemand gee die Heere prijs van vijf. Heere, ek loof u. Heere, ek loof u. Heere, ek prijs u. Niemand so sien. Niemand so sien. Niemand so sien. Voor ek bid, is daar nog iemand wat sê, bro David, die duivel hou my in hy stoel, man. Maar ek wil bekeer vanaan. Ek praat met jou, hoekom kom jy nie? Hoekom kom jy nie? Kom na Jesus, sodat die Heere jou heel kan maak. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Heere. Jy is nog een seel. Kan ons die Heere die prijs gee wat hy verdien? Die prijs gee wat hy verdien. As jy voorstaan, wil ek jy met jou hande ophef. Ek wil vir julle sê, julle het vanaan die beste besluit in julle lewens geneem. Daar is jy een beter besluit as die ene man. Julle is vanaan is julle die slimste mense wat ek ken. Want julle het die slimste besluit gedoen. A victory. Gee God een prijs. Gee die Heere jou beste prijs. Nee, jylle moet jylle op jylle voete staan. Mense het tot in hier gekom. Ons het genoeg rede, ons het een rede. Om die Heere te doen. Kan ons die Heere doen. Ek sê, kan ons die Heere doen. Gee God nog een keer jou beste prijs. Jou beste prijs. Jou beste prijs. Ek maak die ding nou vanavond in Jubilee vast. As ek weer kom, kom ek met die seuns van Sion. As vast in die atmosfeer. As vast. En omdat het vast is, moet jy nou op jou voete staan. Dit is waar jy nou op jou voete moet staan. En die Heere jou beste prijs gee. Ons gaan huis toe met die laaste song. Sit jy hand op in mekaar soos die. My vriend sê, it goes up, my worship belong. Hey! It goes up,
My worship belongs to you. Here we go. One way, one way. One way, one way. My worship belongs to you. One way, one way. One way, one way. My worship belongs to you. It goes up, it goes up, it goes up, it goes up. My worship belongs to you. It goes up, it goes up, it goes up, it goes up. My worship belongs to you. Here we go. One way, one way. One way, one way. My worship belongs to you. One way, one way, one way. My worship belongs to you. Hey, wave your hands, wave your hands. Sing hallelujah. My worship belongs to you. Oh, lele, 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 lele. My worship belongs to. Sing, lele, lele. Hey, one more time. It goes up, it goes up, it goes up. My worship, it goes up, sir. My worship, it goes up, it goes up, it goes up. My worship, it goes up, it goes up. My worship. Net een ding wat ek vergeet het om te sê. Henolien. Appington. Julle het 'n gesaamde singer hierso. Ondersteun haar. Wees lief vir haar. En kyk na haar. Want sy gaan nog groot stages perform. In die naam van Jesus. Het gaan met haar gebeur. Kan ons vir Henolien een lof hier gee en ons hande by mekaar sit vir haar. Wow, my worship belongs to you. Oh, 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 oh. Up in bed, give it up. Work is bad. God bless you. God keep you. I love you. Amen.